Hoe gee ek toegang, hoe gee ek voorrang aan iemand anders? Nommer 1, skryf op jou raamwerk, jy begin by liefde. Jy begin by liefde. En Jesus sê Matteus 22 vers 37 tot 38 het hy met die skrifgeleerde geredeneer en hy sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele en met jou hele en met jou hele. Dis die grootste en die eerste gebod en die tweede wat hiermee gelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ok, so jy het daai. Dis baie duidelik, ons ken dit. So hierdie is 'n kwessie van wie's my bron? Wie is my bron? As jy sit neer die Here Jesus aangeneem, kan dit wees dat jy vervlou het in jou verhouding met die Here. Dit kan wees dat jy volgens hier sit en jy's eintlik 'n lou gelowige. Jy het was op 'n stadium aan die brand met die Here. Jy was op 'n stadium aan die gang met die Here en was dit Jakes en Jaco, dit was heerlik om saam met julle. Ons was in die doopdiens, maar ek moet vir julle sê ek en Kenneth was saam met hulle gedoop in die see. Dis altyd lekker as die Here die doopwerk saam met ons doen, want ons moes net vashou aan mekaar. Maar dit is wonderlik om te sien hoe iemand aan die brand is vir die Here. En dalk as jy is net nie meer so aan die brand nie. Wel, dan moet jy terugkom by die eerste dinge. Jy moet tot bekering kom, jy moet vir die Here sê, Here, maak reg wat flou geword het in my lewe. En hier is waar ek begin. Ek steek as te ware weer my verhouding met die Here aan die brand, deur om hom lief te hê en om te soek met alles. En Jesus sê dit, ons moet die Here lief hê met ons hele. Onthou hierdie ding werk so, as ek ophou dan moet julle aangaan, is dit reg. So ek moet die Here lief hê met my hele. Ek moet die Here lief hê met my hele. En ek moet die Here lief hê met my hele. Verstaan. Oké, okay, julle het dit, nê? En so Christus is my bron. Christus is my bron. Ek kan nie vergeet nou eers van toegee vir ander, ek kan niks vir die Here beteken as ek nie ingeplug is in God se genade nie. Ek kan nie niks in my lewe, ek kan nie my vrou reg lief hê nie, ek kan nie my werk behoorlik doen nie. Natuurlik, ek kan enige iets buite balans reg kry, maar ek gaan dit nie doen soos wat die Here dit wil hê as my bron nie reg is nie. En dis waar dit begin. Ek gaan nie jou kan lief hê soos vir die Here dit vir my verwag as ek nie vir die Here lief is nie. Ek gaan dit nie kan regkry. En dis hoekom dit begin by my liefde vir God. Ek moet hom lief hê, ek moet hom soek, ek moet alles in my lewe moet ingestel wees om hom te dien en hom te eer. En ek doen dit nie om gered te word nie, ek doen dit omdat ek gered is. As dit in plek is, my vrou en ek doen baie dinge saam. En hoe langer ons getroud is, hoe meer doen ek goed wat sy van hou. En hier sou kom. Want is lekker vir my om te sien dat sy gelukkig is. As sy gelukkig is, as ek goed doen wat haar gelukkig maak, dan maak dit my gelukkig. Maak dit sin? Dalk weet julle dit nie, maar as jy gelukkig huwelik wil hê, probeer dit. So ek begin meer van dit doen. Dis soos half en half. Luister, hier's 'n geheim hier. Ek het dit nooit geweet nie. As dit maak my gelukkig as my vrou gelukkig is. Nou doen ek goed wat my nie gelukkig maak nie, wat my vrou gelukkig maak, nou maak dit my gelukkig, nou is ek gelukkig oor die goed waar ek nie gelukkig is nie. Maak dit sin? En weet julle, met die verhouding met die Here is dit presies dieselfde. Hoe liewer ek word vir die Here, hoe meer gaan ek goed doen wat my vlees nie van hou nie, maar hoe meer gaan dit my gelukkig maak, want ek word lief vir die dinge waarvoor die Here lief is, hoe liewer ek vir hom raak. En hier is 'n belangrike ding. En jy kan dit kyk in jou eie lewe. Sê jy is lief vir die Here? Wel, dan moet ek jou die volgende vraag vra. Is jy lief vir die dinge waarvoor die Here lief is? Want dit bring ons dan by hierdie ding. 1 Korintiërs 13 vers 5. Die 13 vers 5 praat van die liefde. Die liefde handel nie onwelvoeglik nie. En hierdie is hy. Dit soek nie sy eie belang nie. Dit soek nie sy eie belang nie. En hier is 'n belangrike ding wat ek aan jou moet verstaan. Jesus sê in Johannes 15 vers 13 vir die disippels, niemand het 'n groter liefde as dit dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. En hier is deel van hierdie toegee teken. Ons spandeer nou baie tyd hierop om te sê, dis belangrik dat ek moet verstaan dat vir my om ander lief te hê moet my bron reg wees. Want ek gaan dit nie in my eie kragte nie. Ek kan enige ou lief hê wat ek van hou. Daar's baie mense waarvan ek hou van meeste van julle. Ek seker ek hou van almal van julle. Dan word vir wie hou hy nou nie? Ek hou van almal van julle. Ek hou van almal van julle. Julle is my crowd. Julle is my mense. Julle is my village, okay? Ek hou van julle. Maar ek moet vir julle eerlik sê, daar's 'n tendens by my om van sekere mense nie te hou nie. As ek nou Johan Delport toelaat om te wees. En dan wanneer ek besef maar die Here is ook lief vir hulle. En ek is lief vir die Here, dan besef ek, maar ek kan nie mislik wees met hierdie mense as ek sê ek is lief vir Jesus nie.
Ek moet lief wees vir hulle. Ek moet lief wees vir hulle.